Almal, baie welkom by die groot ontbyt. Ek en die mooi span het weer iets amazing gedoen. Ek wil julle bekendstel aan Kiara. Sy is 'n au pair en ook 'n dagskooltannie. Hallo julle, dis my groot voorreg om vandag hier te sit om 'n mini makeover te kry deur die mooi span en ek kan nie wag om te sien hoe ek gaan lyk op die ou einde nie. Hallo julle, dis 'n groot voorreg om weer deel van die mooi span te wees vandag. Ek sien so uit om Kiara se klereanalise te doen. Ja, ek kan sien dis nie meer so rooi nie. Ja. Dit is nie so rooi nie. En dis hoekom ek nou gesê het, party klere gaan dit meer rooi laat lyk, party gaan dit bleek laat lyk. Ons soek daai tussenin waar jy net gesond lyk. Kyk, ek is lief vir hierdie klere. So as jy hierdie tipe klere gaan aantrek en jy sit grimering aan en veral 'n lippie wat pas by hierdie, gaan jy pragtig lyk in dit. Soos ons nou ook gepraat het, 'n mooi helder pink en helder rooi. Maar sonder grimering is hy vir my bietjie swaar en bietjie oorweldigend omdat dit so helder is. En hy is vir my te lig en pastel. Daar's iets van hierdie wat nogal mooi is, maar hy laat jou bietjie bleek lyk. Wat dink jy? En as daar ook jy weet, op jou oppervlak weer rooi patches. Ons soek egaligheid op die veloppervlak, nie patches nie. So jou lippe se kleur en vorm staan mooi uit. Dis nie te bleek of oorweldig nie en jou oogbol. So Kiara, jy is 'n koel somer. Verseker. Ek begin met 'n primer sodat haar gesig beskermd is en gaan dadelik inspring met 'n onderlaag. Nou die onderlaag is perfek vir Kiara se gelaat, want kyk, al daardie rooi op haar gesig is weg. Om enige donker merke onder die oë weg te vat, gaan ek 'n bietjie concealer gebruik en dit versag met die sponsie. 'n Bietjie bronzer op die wangbene, haarlyn en kante van die neus om warmte te skep en 'n tikkie blusher op die wange vir kleur. Wenkbroue moet sag en natuurlik lyk, so ek kam dit met 'n wenkbrau mascara en vul dit in met 'n potlood waar dit nodig is. Ek wil haar oogskadu sag hou en ek het besluit op 'n ligte bruinkleur en ek wend dit aan oor die hele ooglid. Dan vir 'n bietjie sprankel gaan ek hierdie shimmer net op haar ooglid sit. Oogemliner is my gunsteling, want dit raam die oë so mooi. Dan gaan ek 'n laagie mascara aansit om haar oë oop te laat vertoon en natuurlik valswimper vir volheid. 'n Helder pink lippie en grimeer seelhaar sodat alles net so kan bly die hele dag. Goeiemôre almal. Dis so lekker om vanoggend weer 'n oormaak sessie te doen. Kom saam met my, dan stileer ons Kiara se hare. Ek begin deur Kiara se hare te seksie. Dan pleiskam ons al die hare bo vir volume. Nadat ons die volume ingesit het, seksie ek haar hare en knip die boonste hare weg. Nou vat ek die res van haar hare en maak dit vas in 'n ponystert. Daarna maak ons die boonste hare los en ons las daai hare by die ponystert. Ons gebruik tydelike knippies net om dit daar te hou vir nou. Nou beweeg ek na die hare wat ek oorgelos het. Sproei dit met haarsproei en kam dit agtertoe. En dan las ek dit ook by die ponystert. Nou kan ons met 'n kam versigtig die hare bo uittrek om volume te vorm. Wanneer alles bymekaar is, maak ek dit met 'n klein rekkie vas dat dit as een ponystert vorm. Nou kan ons die bolla doen. Ek deel die ponystert in twee dele en vleg dit. Dan vat ek dit op en draai dit om die beginpunt van die ponystert. Ek plaas dan die knippies in soos wat ek die bolla vorm en trek hom groter tot ek gelukkig is met hoe hy lyk. Nou kan ek die voorste stukkies pleiskam en krul sodat ons Kiara se gesiggie kan vorm. Onthou altyd haarsproei. Kyk hoe mooi lyk Kiara. Oh my goodness. Ek lyk soos 'n prinses. Wow. Ek like hierdie skoenlappers in my hare. Lyk mooi. En my make-up. Ja, pers is verseker my kleur. Kiara het so 'n mooi persoonlikheid. Ek hoop julle almal het dit geniet saam met ons vandag. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok, Makeup by Annelies. Tot volgende week. Totsiens.